So jy wil gewig verloor. Ek is Talita, ek het al 41 kg verloor. Ek gaan vir jou 3 vinnige tips gee wat jou gaan help om jou gewigsverlies te versnel wat vir my gewerk het. Ontspan. Jy het reg gehoor. Jy moet ontspan. Dit is nodig, want as jy heeltyd gestrest is, dan sal jy baie moeilik gewig verloor. As jou stresslevels hoog is, dan sukkel jou pankreas en elke ander ding in jou liggaam en jy gaan baie sukkel om gewig te verloor. Nommer 2, wat vir my baie belangrik is, wat jy moet weet, is dat jy moet jouself lief hê, net soos jy is, in die spasie waar jy is, in die liggaam waar jy is. As jy nie selfliefde nou kan toepas nie, dan gaan jy baie sukkel om dit ook toepas as jy maarder is. Net omdat jy maarder gaan word, beteken nie dat jy meer van jouself gaan hou nie. Begin jouself lief hê in die liggaam waar jy nou is en lief jouself in die proses tot jy is waar jy graag wil wees. Nommer 3, dit is die belangrikste ene. Kry vir jou Christelike gemeenskap van vrouens wat om jou kan staan, wat jou kan help om gewig te verloor, wat jou passie ken en wat weet hoe dit voel om te wees waar jy is, want hulle was alreeds daar. Party sê jy miskien vooruit te gaan het en party dieselfde passie wat jy is. Deel jou hart, jou lief, jou leed, deel dit met die gemeenskap. En dit is hoekom Kobaai Vetnooi daar is. Ons is hier vir jou, hart, siel en gees. Sluit aan vandag, gaan loer op www.talita.co.za en daar is ook baie low-carb resepte.